nisBOERE word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Hier sal jy boer. nisBOERE maak saak, want nisBOERE sien geleenthede raak. En geleenthede skep werk. Hallo, ek is Philip Venter. En ek is Koen Liebenberg. Welkom by nisBOERE. In hierdie episode van nisBOERE, ons gaan kuier in Kimberley om vas te stel hoe pekanneute makliker en doeltreffender gesnoei kan word. Dan 'n kommersiële olyfplaas in die Darling-omgewing wat nooit besproei word nie. Ons ateljeegas is professor Michael Rudolph van die Universiteit van Johannesburg se Sentrum vir Ekologiese Intelligensie. Donkie Melk en Donkie Melk produkte, 'n nuwe gier of hier om te bly. nisBOERE reis Magaliesburg toe en stel ondersoek in. Hier is Corné en Philip. Vandag het ons weer 'n lekker profvol program met wyd uiteenlopende temas. Dankie dat julle saamkuier. Corné, die donkie is daarom 'n wonderlike ding. Of wat sê jy? Is Philip, ja. Ja, nee, sien net 'n steeksdiere wat waantjies trek. Ja, daar's baie meer potensiaal in so 'n donkie wat daarom ook 'n Bybelse dier is. Ja, nee, dit is waar. Jy weet, ek lees onlangs Hippokrates het reeds in die antieke tye gesê, né, dat die donkie het wettelik 'n medisinale waarde die melk wat hy produseer. Ja, nee, beslis, dit is 'n Philip, en ons is nou in die stadium van landbou met waar hulle sê meer uit minder produseer, dat jy na alle fasette moet kyk, selfs met die donkie. Dis 'n mooi voorbeeld vir ons van hy is definitief daar om goed is rond te trek. Hy is daar soveel meer spesifiek, selfs uit 'n medisinale oogpunt gaan ons hom nou kan gebruik. Jy weet, die mark vra daarvoor. Jy weet, die verbruiker soek opsies. Jy weet, is dit nou melk van 'n koei of van sade af of van sojas of so, maar in hierdie geval is dit nou ook donkie melk. Ons lees nou baie meer sosiale media gee vir mense meer kennis. Mense is definitief meer gesondheidsbewus deesdae. Ons sien in Europa die mark na goed so donkie melk is deur die dak. Dit begin selfs so in Suid-Afrika optel. So dis iets wat ons beslis van met kennis neem, 'n bietjie dieper gaan ondersoek en stel oor. Ja, Corné, mens moet kyk hoe mens kan produksie verbeter, jy weet. Dit kan eenvoudig wees soos om net na 'n beter oesmetodes te kyk. Ja, as korrek, ja Philip, en die minste moontlike vermorsing is die doelwit. En daarvoor gaan kyk ons vandag na 'n doeltreffende snoeimetode op pekanneutbome by Rietpa Nursery naby Kimberley. Volgens hulle hoef mense nie die wiel 2 keer te ontwerp nie. Hulle het by die appelbedryf kers gaan opsteek. Kom ons gaan kyk 'n bietjie. I planted my first trees in 1987. I was still practicing it as a veterinarian in those days. I started a nursery with a partner about 15 years ago. Our main business has always been, up to now, has been nursery, but we're definitely trying to, increase our orchards and increase our nut yields. High density planting, pecans are vigorous trees. They've got the potential to grow. I mean, we can have branches up here, upwards of 1.5 meters growth a year. You need a vegetative framework. You need quite a sizable tree, but you've got to break it by doing various horticultural practices. Which we've gone to look at the apple industry basically. What are these guys doing to control the size of the trees? The old adage, we're not growing wood, we're growing nuts. So we want this small tree with a lot of what we call complexity, a lot of small little fruiting branches rather than these big trees with 1.5 meter branches. Basic pruning will be a central leader, a very strong center part to the tree, scaffold branches, coming out in a spiral with, we'll argue about the spacing between the branches. That's not always in your hands. But so let's say 10 to 15 centimeters between each branch, going in different directions. We try and get a Christmas tree type of effect. So your lower branches are going to be longer and bigger and older than the top branches. And it's not easy to do, but there must be no branch on top stronger than the ones at the bottom. So we've got a central leader, scaffolds coming out alternately, and no branches on top stronger than the bottom. That'll be the basic tree. All we do with the intensive systems is it stays exactly the same, but I think we'll end up with a more columnar type of tree. But if you're on a 10 by 10 or a conventional, a lot of people ask us pruning advice. And if you're asking for pruning advice, there's probably 1,000 people who will give you advice. With pruning, people come here, I just say, please just start thinking about what you're trying to do. I'm not saying you have to do it like that, but start thinking, if you cut a branch here, what's the reaction of the tree?
You know, if you're cutting in the winter, what's going to happen? If you're cutting in the summer, what's going to happen? Most farmers, you know, pecan farmers today, very simple systems. They pole prune for 2-3 years. To us, that doesn't work because we want nuts, and you cannot form nuts if you don't have scaffold branches that are at least two generations old. So if you keep cutting them off, you'll have a beautiful central leader. You could shape your tree nicely, but you'll get nuts in year 6, 7. By then, we want to be getting 2 tons already. Future to use this farm as a base, as an experimental farm. We have all the skills. We have, you know, we can produce trees. We know how to do that, and the area I think is incredibly well suited for pecans. It's a crop. Once you're in production, it's going to be very difficult in this area to compete with any other crop. Always the caveat is always that little time length, that 6-7 years that you've got to, you know, you're going to have to fuss bait before you can, you know, really get the fruits of your labor. Hallo Harry, welkom by nisBOERE. Dankie. Harry, ek hou van die logiese manier hoe jy te werk gegaan het om 'n probleem te identifiseer en 'n oplossing te gaan soek het by 'n ander bedryf. Ek het baie respek vir die Kaapboere. Okay, ek dink die wingerde en die ouens met sagte vrugte. Ek dink hulle is ver voor ons in die pekanneutebedryf. Die rede hoekom ek dit sê is, ek meen, ek dink ons trek nog 'n Olywe, jy weet, ons snoeimetode was baie basies. En jy weet, as jy na die appelouens toe gaan, wat ek wel gedoen het, dan sien jy net, jy weet, hierdie ouens is jare voor ons met die manipulasie van 'n boom. Harry, sê vir my, die metode wat jy volg, die kersboom snoeimetode, is daar voordeel en is daar verbetering in opbrengs, is daar besparing in koste? Nee, kostes, ek dink, en ek meen, ons is bietjie bederf, omdat ons 'n kwekery het, en ons het 'n redelike sterk span. So, in ons stiltye, dan begin ons in die boorde, okay? So, nie elke boer het die arbeid wat ons het, maar dit is baie arbeidintensief. En die idee is, jy weet, 'n pekanboom word baie groot in sy natuurlike omstandighede. En wat op die einde gebeur is, jy kry op die einde 'n canopy drag. Jy weet, jou neute is net buitekant waar die sonlig is. Nou wat ons probeer doen is om neute te kry op die tak van die sentrale leie tot die punt van die boom. So as ons op 'n stadium moet kom waar ons nou regtig moet hedge of sonlig in ons boord kry, dan gaan ons nog steeds neute hê in die boom. Sê vir my, Harry, jy het nou ook genoem, dit vat 'n hele rukkie voordat mense jou neute vir jou goeie bron van inkomste is. Is daar 'n manier wat jy intussen terwyl jy op die boord is, 'n ekstra bron van inkomste uit hom kan kry? Ons boer nou tussen die bome. Dis presies wat ek wou hoor. Omdat ons redelik biologies is, jy weet, ons wil nie te veel, jy weet, ek sit vanakkies, ons wil nie trekkers in en uit hê, maar ek meen die aard van die saak is, ek moet kontantvloei hê. So ons boer nou met lucerne en tef en jy weet baie peulgewasse tussen die bome wat dan gesny word, gebaal. Ons doen al ons balery is nat bale en dan maak ons kuilvoer, ons rap hulle. En ja, dit gaan 'n helse verskil maak en ons kan kontantvloei hierdie jaar. Ek dink jy weet, ons praat op my klein plaas van 80 hektaar. Ons gaan ons kontantvloei verhoog met omtrent 2,5 miljoen. Ja. En jy weet, dit betaal vir baie, vir jou krag, jou arbeid en alles. Nee, maar vir my kant baie dankie. Dit was insiggewend. Jy is 'n nisboer want jy toets heeltyd die norme, jy kyk anders na dinge, jy dink uit die boks en daarom is jy klaar suksesvol en ek in jou wet, jy gaan nog baie rekords breek met die tonne wat jy afhaal. So baie dankie van ons kant. Dit was leersaam en ja, ons gaan nog 'n lang pad met jou saamstap. Ek sê baie dankie aan julle. Nou ja, net voordat ons winkels toe gaan, onthou asseblief dat hierdie insetsel sowel as alle ander insetsels ook by RAP beskikbaar is. Dis heeltemal reg, ja. As jy dalk weer na enige van die programme of die insetsels wil kyk, of selfs dit wil deel met julle vriende wat ek asseblief elke week aanbeveel, moet julle so maak. nisBOERE is elke week op die kassie, net hier op Via. Maar as 'n weeklikse dosis van nisBOERE gewoon nie genoeg is nie, of as jy miskien weer na 'n episode wil kyk en dit selfs met jou vriende en familie wil deel, kan jy. So maak mens. SMS plaas na 32210 en ons stuur vir jou 'n ontvangserkenning SMS sonder verwyl.
Klik op die skakel en ontsluit die info-wrap. Vul dan bloot die klein vormpie in. Dis super eenvoudig. En stuur weg. Voortaan ontvang jy al ons episodes plus insiggewende artikels en wenke. En dit is so maklik soos dit. SMS plaas na 32210 en jy kry al ons episodes plus nuttige artikels oor die nisboere wat op hierdie program verskyn het. Sien julle net hierna. Net hierna. Ons besoek 'n kommersiële olyfplantasie in die Darling-omgewing wat nooit besproei word nie. nisBOERE word met trots geborg deur Laaveld Agrochem. nisBOERE word met trots geborg deur Laaveld Agrochem. Welkom terug. Vandag kuier Prof Michael Rudolph van die Universiteit van Johannesburg se Sentrum vir Ekologiese Intelligensie saam met ons. Hallo Prof Michael. Nice to be with you. Michael, just as a quick introduction, please tell us more about your research and field of expertise. So I actually have a public health background, but almost 20 years ago, because of the whole issue of food and nutrition insecurity in South Africa, we started a project of establishing smallholder gardens, food gardens in different community sites, schools, university campuses. Very importantly, monitoring and evaluating the impact of these, and also developing courses to empower the communities with which and whom we work. Michael, what's your view on niche farmers' role in the agri-food chain? Our definition of a niche is a specialized service and method and approach that we've introduced, which is basically the agroecological framework. We feel that that is our approach, where you are practicing and applying agricultural principles, but with a sensitivity for the ecology and for the culture and diversity. Could have studied agriculture in the past. There's various agricultural diplomas and degrees. Do you foresee that there could be anything more on a niche farming side, doing things with less means, a little bit smaller, or is it not worthwhile for the academical industries here to do something like that? Well, you know, I think there is a big role for niche market, particularly in terms of the key word of sustainability. So our focus is on small scale farms or holders, or in schools and communities. And from our experience, when we've told them about our approach to small scale agriculture in their own homes, in their communities, in their schools, they are so excited about it. Michael, would you say that the niche farmers are filling a gap, that they are able to produce food closer to the market? Look, I think so. But again, if we're talking about the small-scale farmers, then the reality is that the volumes that they are producing are not sufficient to really generate sufficient income. So with technology, where what we are currently doing is aggregating a whole lot of small farmers within a particular area. So there's one truck that picks up their that particular niche product, and the next one and the next one. So by the end of the day, that truck is absolutely full and has got enough produce that everybody has a bit of a share in that. If you look at a country like Israel, that's obviously the most effective compared for the size and what they do, the quality of products, the technology they use, the kibbutzes, all that. Do you see what we learned there, that you can apply that in South Africa as well in the future? To answer your question, yes, we can apply models, but it's so important that every setting is different. It's a different personality. It's like all of us. We're all different and we don't operate in the same way. So it's not necessarily a cut and paste. We need to, again, use our human intelligence, our understanding of culture, of diversity, of social aspects, before just thinking that technology or particular methods can be cut and pasted and applied in a particular area. Thanks, Professor. It was fascinating listening to you, and thank you for your valuable inputs. Thank you very much. Nice meeting you. I hope we can interact further and take care. Net voordat ons winkels toe gaan, gaan ons Darling toe om te kyk hoe kommersiële olyfplaas die klimaat vir hulle laat werk.
So Nicolaas Johannes Passon het in 1970 die plaas begin huur en toe in 1973 het hy die plaas gekoop. Hy was ook een van die eerste boere wat in hierdie area wingerde en olyfbome geplant het. In 2001 het sy seun by hom oorgeneem na hy oorlede is. En as genagedag daarna met ons ook die NJB handelsmerk begin. Ons het 200 hektaar wingerde op die plaas en 6 hektaar olyfbome op die plaas. En dan is omtrent 200 bome op 'n hektaar, so dit gee vir jou so 12.000 bome op die plaas. Ons is 'n droë landgoed, so dit beteken ons besproei glad nie ons olyfbome nie. Ons is net afhanklik van die natuurlike seebriesie van Yserfontein. En dan is ons ook afhanklik van die natuurlike reënval. En dit gee vir ons 'n baie geurende vrug wat dan nou 'n baie geurende produk gee, omdat dit nie kunsmatig vet gevoer is met water nie. So daar is omtrent 600 cultivars in die wêreld, olyfcultivars, omtrent 20 goeie groeiers in Suid-Afrika en die Mission cultivars is een van hulle. So die Mission cultivar is 'n 3-doelige olyf en dit beteken dat ons die Mission vir 3 tipe olywe kan gebruik. Ons pluk hom onryp, wat dan nou die groen olyf is, vir groen tafelolywe, halfryp vir olie, en dan pluk ons hom volryp, wat dan nou die swart olyf is vir swart tafelolywe. Ons vervaardig nie net olyfolie en olywe nie, maar ons het 'n verskeidenheid olyfprodukte, soos olyfkonfyte, paste, raps, ons het gegeurde olies, ons het 'n olive chocolate en ons het self 'n wonderlike badreeks wat gemaak is van olyfolie. Ons is vandag 'n volle FSA geauditeerde fabriek en verwerk ongeveer 100 ton olywe per jaar en dan 100 ton olywe vir olyfolie. Ons is baie passievol oor elke produk wat ons hier vervaardig en is vir ons belangrik om 'n hoë gehalte produk na die mark toe uit te stuur. En meeste van hierdie produkte is ook ontwikkel deur produkte wat ons 'n behoefte aan gehad het in ons eie huis, wat ons vir ons eie familie en vriende wil bedien. Ons het 12 wonderlike werknemers in die fabriek en meeste van hulle werk al 8 of meer jaar by ons. Ons het regtig hard werk in 'n spannetjie en hulle is die hartklop van Darling Olywe. So ons glo Darling Olives het 'n moet-doen ervaring geraak vir enige iemand wat deur Darling reis. Ons bied 'n baie insiggewende proe aan waar jy dan nou leer hoe om olyfolie te proe, bietjie meer van olywe te leer en dan ook al ons ander produkte en jy proe ons 3 eksklusiewe wyne. Ek sal verseker sê dis baie belangrik om 'n mark te hê voor jy met olywe boer. En dan Droland lewer 'n besonderse produk met sy wonderlike geure wat hy uitkry, maar 'n Droland boerdery is 'n uitdaging. En nie almal kan Droland boer nie. En dan arbeid raak so verskriklik duur dat baie mense beweeg na beter tegnologie. Op hierdie plaas kan ons nie met 'n oesmasjien byvoorbeeld olywe oes nie, want ons bome is op hellings geplant en daarom pluk ons elke olyf met die hand, wat natuurlik 'n baie groot voordeel is in die fabriek, want ons het minder kneusplekke op die olywe en dit maak die produksie aan ons kant 'n bietjie makliker. Net hierna, Donkie Melk en Donkie Melk produkte. 'n Nuwe gier of hier om te bly? nisBOERE reis na Galliesburg toe en stel ondersoek in. nisBOERE word met trots geborg deur Laaveld Agrochem. nisBOERE word met trots geborg deur Laaveld Agrochem. Welkom terug. En nou gaan ons kyk na die beloofde insetsel oor Donkie Melk en Donkie Melk produkte. Kom ons maak 'n draai by die Donkie Dairy aan die voet van die Magaliesberge. Welcome to the Donkie Dairy. We're South Africa's original Donkie Dairy, the first Donkie Dairy in South Africa, and we produce donkey milk to make skincare products and also for people with health issues who rely on the donkey milk for treatment. Also, the milk is the closest milk type to mother's milk, so a lot of our clients buy the milk for their kids who've got cow's milk protein allergy, kids who can't tolerate formulas or soy milk or any other artificial types of milk. So most people ask how donkey milk tastes, and it really is a great palatable milk. So texture-wise, it's always like 2% cow's milk, so it feels almost quite watered down. In Europe, they actually make chocolate out of it, and it's a new project we're actually looking at for next year. We developed a skincare range which is very much in line with the European donkey farms are doing. All our ingredients are natural in the products. It's all ethically sourced.
We recently opened up our doors to the public as well. So we've got day visits over weekends and on holidays where they can actually come and interact with our animals, meet the donkeys, find out more about our story, and also taste donkey milk. Also, we've got a lot of rare animals as well because we focus a lot on sustainable farming. So we've got smaller breed animals which people can keep on smaller properties. So on the day visits they come to do that, and they get to also hike in the Magaliesberg, which is pretty amazing. So hierdie bokkie wat ek hier het is Lily. Sy het blou oë soos julle kan sien. Sy is een van my gunsteling bokke op die plaas, ongelooflik mak, lava titi bottel. So ons gebruik hulle vir dagbesoeke om in te kom met 'n bottelvoer, en dan die teelprogram het 12 jaar terug begin toe ons gesien het dat sustainable farming 'n groot gedeelte is van wat vandag se wêreld nou nodig het. So die idee is om 'n klein bok te kry met 'n groot melkproduksie. So 'n Nigeriese dwergbok is perfek daarvoor omdat hulle een van die hoogste melkproduksies kan gee uit alle bokke uit. Hulle melk het ook 'n baie hoë bottervet konsentrasie. Dis daarom baie goed om kaas mee te maak sowel as room. So hierdie bokke is te koop as pets. Ons doen ook pare wat gekoop kan word om melk te produseer. So as ons hulle verkoop vir melkproduksie, dan sal ons 'n ram en 'n ooi verkoop wat goed is vir die melkproduksie. As ons hulle verkoop as pets, sal ons 'n ooitjie verkoop en 'n gekastreerde rammetjie. So die ervaring wat jy kan kry as jy na die Donkie Dairy toe kom, as ek dit moes beskryf, sal ek sê dis nie iets wat jy regtig enige plek anders kan kry nie. Die aktiwiteite is bottelvoer en dan het ons donkey rides, dit is ook vir die klein kindertjies. Die mammoth donkies is 'n groot ding op die plaas vir ons, want mammoth donkies is baie skaars op hierdie stadium. En dan ons mees uniekste aktiwiteit wat ons op die plaas het, is ons melkprosesie. So dit is waar jy 'n geleentheid kry om van die skaarsste en die duurste melk op hierdie stadium in die wêreld te proe. So die is die enigste plek waar jy die produkte sal kan kry. Die naaste aan ons is in Botswana, so dit is maar liewer 'n support local en kom na ons toe. Philip, ja, sê donkie is maar net nog 'n diertjie van die Bybelse tyd het hy belangrike passasiers gekarwei en hy het soveel meer ander gebruike. Ja, jy sê dit maar reg, die donkie is 'n wonderlike ding. Ja, beslis. Behalwe dat hy 'n pakdier is hy 'n vervoermiddel en vandag het ons geleer dat die voedingsrykheid van die melk en dan is hy so bly die oulik en cute dat hy as 'n troeteldier gewend kan word. Ja, praat van troeteldier, my vrou vra vir jare vir my so een in ons tuin en ek het dit geskop, maar wat ek vandag gehoor het oor as hy die gesondheidsvoordele van sy melk gaan ek dit miskien heroorweeg. Dit bring ons aan die einde van vandag se program. Dankie dat julle saam met ons gekuier het. Sien julle weer volgende week. Tot dan, alles van die beste. Hier sal jy boer. Dit is jou land. Dit is 'n klank. Wat jou hart dood maak. Hou net aan glo. nisBOERE word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit.